oor die lewe van David en die lesse in die lewe van David. En joh, David se grootste sukses was juist die feit dat David nie die grootste sukses was. Wat ek het weer sê, David se grootste sukses was juist die feit dat David nie die grootste sukses was. Kom ek vertel ek het vir jou, 2 Samuel 23 vers 1, is David se laaste woorde en kyk hoe begin hy hier. Hy sê hier volg die laaste woorde van David. Dit is David seun van Isaï wat praat. Dis woorde van die man vir wie God aansien gegee het. Hoor mooi, dit is woorde van die man vir wie God aansien gegee het. Sien jy wie iemand wat David aansien gegee het? Nie David nie. David was nie die sukses van David nie. Die feit dat God hom aansien gegee het, het David 'n sukses gemaak. Kind van die Here, jy is niks sonder God wat jou optel, wat jou support, wat jou die sleutels gee, die wapens gee, die tools gee om 'n sukses te bereik. Hier kom David, sy laaste woorde. Weet jy wat sê ons hy beginpunt van sy laaste woorde? Hier is ek. Hier is ek, maar net ou David, wat besig is om te sterwe. En ek, David, is niks nie. Dit is God wat my die aansien gegee het. God wat vir my die deur oopgemaak het, kind van die Here, sonder God wat jou oplig, sonder God wat jou vat in die volgende vlak toe, gaan jy nie suksesvol wees nie. Jy is nie die rede vir jou sukses nie. God is God wat jou aansien gee. Dis God wat jou vat in jou volgende vlak toe. Bly afhanklik van God. Moet nooit dit op jou eie probeer doen nie. God bless you.